my mother. Ek weet nie hoe ek sê vir haar nog 80 jaar. Ja. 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 Ik weet je baas, gezond zit graag sterven, liefde. Voor die jaar voor een dit leven, alles wat goed is en mooi is, moet ik doen. Hou vast in je heet aan die mantel, ons moet het er in die mantel vastdoen. En als mooi blijf je samen. Kyk na Chrissy se lewe, sy vriende het sy geoorskry, sy het hulle verbygegaan. En Here, baie dankie vir die familie wat die tyd uitgekoop het, die kinders, Here, wat bevoel het hulle wil hierdie dag wil hulle besonders maak. Seën een en elkeen wat vandag opgekom het, Here, vir die bloed wat ons bly. Ons kom teen hierdie virus, Here, ons sny hierdie pet af in die naam van Jesus. Die bloed van Jesus is teen jou vyand, die teen deels. Kom seën ons, Here, en ons gee al die lof, al die eer en die prys. Jesus se naam. Amen. Wat U vir mama gegee het, die Here Vader. Here, ons voel trots want ons kan sien die lewendige persoon hier voor ons, die Here Vader. 80 is nie maklik, die Here Vader. Here, sy kan spreek soos Abraham gespreek het, die Here Vader, wanneer sy deur donker toe gaan, die Here Vader. Sy ken Jesus in al sy wees. Daarom het hy die pad gelyk gemaak van hulle Here Vader. Amen. Ons prys en sê dankie die Here Vader vir die lang pad. Baie van haar vriende, familielede is nie meer daar nie, die Here Vader. Maar Here, sy het U command gehou, die Here Vader. Die command, die secret kan ons kry met Jesus. Mama, hoe om hierdie pad te loop na die kruis toe. En ons prys en ons loof. En ons sê dankie. Ons as kinders moet nou en dan vra, mama, hoe is dit om so moedelik te word dat ons kan 80 word? Maar God sê, practice what you preach. Baie van ons geleerdes, my pa Jesus gesê, die duivel kom tot binne in die kerk. Heilige Gees, help ons om hierdie satting te veg. Want ons weet, U is groter as God. U skryf 'n werk tot binne in die see. U het van Moses gesê, neem die stok, sit hem oor die seer, die seer kom gegaan. Ons prys en ons loof die Here, nou af tot in die Here. Amen.